Wanneer 'n trio 20 jaar lank saam speel, gaan dit oor veel meer as net musiek. Ons gesels vandag met Charles du Plessis, Pieter Oret en Werner Spies oor 20 jaar se reis, saamwerk en musiek. Welkom julle. Hallo Christa. Dankie. As julle nou terugkyk oor die afgelope paar jaar, wat kom by julle op? So, ek dink dis al 'n lang pad. Jy weet wat mense saam gekom het en mens leer baie saam en jy, maar as jy na foto's terugkyk, dan kan jy nie glo, jy het ons dit aangetrek of ons hare so gelyk, so nie so. Nee, dis klomp herinneringe. Maar baie bevoorreg om nog steeds jy weet saam te kan wees. En vir jou, Charles, jy het by jou begin. Ek het, maar 20 jaar is ongelooflik lank. Ek dink is langer as wat die Spice Girls saam was, as ek reg is. En ek sê vanoggend vir hulle toe ons geoefen het, dis 'n voorreg om te dink daar's mense wat al 20 jaar jou musiek luister. So dis 'n hele journey, nee, dis 'n pad wat mense stap saam met fans, nie net saam met mekaar nie, maar daarom is die gevoel na 20 jaar definitief een van wow, dis regtig iets amazing en mens kan baie dankbaar voel vir wat ons het. Wie jy was nie van die begin af betrokke nie, het later by die groep aan. Ja, ek is dus nou, volgende jaar sal dit 10 jaar wees wat ek saam met Charles is, maar ek ken vir Charles al meer as 20 jaar, en ek het saam met, as 'n klankingenieur vir Charles begin werk, in 2011, dink ek, die eerste keer. So vir my kon ek ook al die groei sien van die groep en ook hoe ver dit al gekom het. In terme van die eerste konserte, byvoorbeeld by die Atterbury, ons kon nie die saal volmaak nie, maar nou kan jy al 2 ander volmaak. En dit is nogal waar groei. So, Werner en Charles, hoe verskil die trio vandag van toe julle begin het destyds? Gesels 'n bietjie met my, veral oor die musiek, hoe weet wat gegroei het en ontwikkel het. Oor 20 jaar was daar nie 'n duidelike visie vir my van die begin af wat gesê, dis wat ons gaan doen, dis hoe ons gaan klink na 10 of 15 jaar nie. Ons het bloot kreatief probeer op ons voete dink met waarvan sal mense hou en wat wil ons graag speel. So aan die begin was die idee om net stryd te hê jazz te speel. So die jazzmusiek wat in die 20er of 30er jare famous was, gewone swing melodieë wat mense ken van Nat King Cole of van Frank Sinatra, jy weet daai mooi musiek wat jou ouma of oupa van sou gehou het. En toe het dit later gemeng met die klassieke en die barokmusiek wat my veld van spesialiteit was. Toe besef ek, maar as 'n mens die klassieke musiek en die jazz meng, dan sal iets regtig spesiaal en uniek. En toe dit later bietjie opera musiek ook gebruik en allerhande soort musiek. So ek dink wat lekker was is dis so bietjie soos 'n ontdekking gewees meer as 'n beplande reis. Ek dink soos wat 'n mens ontwikkel, en seker maar soos wat iemand of 'n kind ouer word, is daar ook 'n unieke persoonlikheid wat oor daai tyd gevestig word. So en ek dink, jy weet, as ons nou vandag voorberei vir 'n nuwe program en ons het musiek geïdentifiseer wat dalk goed in die program sal pas, dan dink ons ook okay, miskien hierdie stuk sal gepas wees as ons het so 'n tipe verwerking omskep eerder, jy weet, maar dis dalk iets wat ons nie 10 of 15 jaar terug sou oorweeg het. Maar soos wat daai persoonlikheid ontwikkel, jy weet, kan jy beter inpas so. Ja, ek dink mense triks word al hoe meer oor die jare. Jy weet, want jy het nou al 'n paar triks probeer en weet dit werk. En wat lekker is Werner en Pieter is vreeslike spanspelers, so dis nie asof ek alles uitdink nie. Ons is baie demokraties. Al die foute wat ons moet regmaak. Exactly. Hulle wys my gereeld op my foute. Dus jy gepraat van foute en humor en dit vriendskap tussen julle. Julle spandeer waarskynlik die meeste tyd saam op die pad, in 'n motor, op die vliegtuig, jy weet, besig om te reis. Wat is een van die snaakste oomblikke wat julle kan onthou? Ek weet van een oomblik wat regtig, dit was nie noodwendig snaaks nie, dit was meer 'n katastrofe, maar ons het by die Woordfees gaan speel in Stellenbosch en ek het gedink, jy weet, jetsetter, jy vlieg gou die vorige aand, speel die oggend by die Woordfees en vlieg dan 12 uur terug Pretoria toe om die aand moes ons vir Nathaniel speel by die Fairtree Atterbury Theater. En toe gaan daar iets fout met 'n vliegtuig op die aanloopbaan in Kaapstad en hulle sluit die lughawe. En ons kan nie vlieg nie. En die vlugte word vertraag en op die ou ene teen 6 uur of 7 uur daai aand moes Nathaniel en die mense by die teater almal bel en sê, is jammer, die shows kanselleer of vind ons 'n ander datum en skuif hulle, maar dis die magteloosste gevoel, jy's gereed, jy's daar, maar daar's nie een vliegtuig wat kan land of opstyg nie. Ek dink iets wat my nou net byval, is die keer toe ons konsert gaan speel in die Kruger Wildtuin. Ons het die kar gelaai en gery met die, jy weet, alles in Charles se kar met die sleepwa en die klanksysteem en alles.
En ons is net so noord van Zambesi weg gewees en toe besef ek het die instrumente ingepak nie. Toe moet ons al die pad omdraai en die ding gaan haal, maar toe nou terug want ons natuurlik 'n deadline die aand om iewers te wees, jy weet. So maar dit was na die tyd baie snaakser as tydens. Humor maak dat 'n mens kan soms moeilike situasies kan hanteer. So wie is die grootste grapmaker tussen julle? Definitief Pieter. Ek dink nie noodwendig nie, ek dink ons almal maak. Ja, maar jy voor 'n konsert, as ons aantrek in die kleedkamer, dan is Pieter die een met die grappies en die stemme en hy impersonate. En wat wonderlik is jy te verbeelding as hulle jou gevra het om Bold and the Beautiful te skryf vir daai storie vir nog 30 jaar. Jy dink 'n scenario uit wat so snaaks is waar jy kan sê, "O, imagine dit gebeur," en dan jy weet hy gaan so 'n bietjie in die absurde in, maar dit laat ons verskriklik lekker lag. Ja, maar baie keer is daar ook situasies wat nogal tens kan raak, waar ons saam met miskien werk ons saam met orkes of ons het 'n nuwe program en ons altyd for some reason nogal druk in terme van tyd. Dis altyd 'n deadline. Ja, en dit kan nogal, dit raak nogal tens en daar gebeur goedjies daar wat in sulke situasies wat snaaks is, maar dis eers na die tyd natuurlik wat ons dit skien so week na die tyd. Wat is daai ding nou kan 'n bietjie oorlag of maar daar's so baie stories en herinneringe van goed wat miskien op daai punt nie snaaks is nie, maar in retrospect is dit nogal snaakse stories. En die feit dat ons dit so ernstig opneem in die oomblik wys ook vir jou die respek wat ons het vir mekaar en vir dit wat ons doen en hoe ernstig mens daaroor voel. Dit is nie net 'n lekker ding en dit is 'n grap en ons daag op en daar's baie fokus en oefen en voorbereiding by betrokke en ek dink die mense wat kom luister sien dit raak en hulle skat dit na waarde. Wat bewonder julle die meeste van mekaar? Ek sal sê, ek dink ek bewonder Charles se deursettingsvermoë en hoe die kapasiteit om eenvoudig net aan te hou met die volgende ding en jy weet soos te bly glo in sy kreatiewe projek en spel en musikaliteit of in sy kuns wat hy maak. So dit is regtig merkwaardig om daai deursettingsvermoë te kan. Ja. En iets oor Pieter? Ja. Ja, ek weet as jy iets het. Hy het baie. Ja, ek is natuurlik, ek het baie respek vir Pieter en ook in terme van sy musikaliteit en ook die waarde wat hy aan die musiek as kunsvorm heg. Jy weet, soos hoe homself absoluut inleef in wat ook al hy besig is om te speel op daai oomblik. Dis nie net iemand wat inklok met 'n timecard en sê, okay, hier's nog 'n uur se speel oor en dan gaan ek huis toe nie. Dis absoluut. As hy in is dit 100%. En vir my is die toewyding waarmee hulle twee al soveel jare werk ongelooflik, want dit is so 'n bietjie soos vriendskap op 'n sekere manier, dis vrywillig. Jy weet, jy kan nie iemand dwing nie, al betaal jy hoeveel geld, dan moet 'n bereidwilligheid en 'n lojaliteit kom en daarvoor is ek ontsettend dankbaar. En 'n ander baie mooi ding vir my tussen ons drie, ons hou regtig van mekaar by tye. En ons het elkeen ons eie persoonlikheid. Dit is nie nodig om te verander om in hierdie groep in te pas nie. En wat ek ontsettend waardeer is dat hulle nie noodwendig met dieselfde skills as ek na 'n stuk musiek of na die verwerking te kom nie. Hulle het ander agtergronde en het op skool musiek geluister wat jy weet dalk in my jare heeltemal verbode was of veral in Bloemfontein kon jy nie daai CD's te koop kry nie. Maar julle kon sulke rowwe musiek luister en dit nou by my tuis bring of voorstelle maak wat gewoonlik 'n ouderdomsbeperking sou hê, maar lekker werk in die musiek. So dis vir my ontsettend waardevol. Ja, vir my, as ek nou met Werner begin in daai kant. Werner se vibe en sy net sy die ding wat hy na 'n konsert te bring of 'n sosiale situasie is altyd so consistent. Hy weet altyd wat aangaan. Hy's die man wat die plan het amper. Al is dit Charles se plan wat hy moet deurvoer vir hom. In terme van logistics en goed, maar Werner weet altyd wat gaan aan en hy's altyd kalm en hy het altyd dit en dit uitbaar vir sin vir humor. En hy's 'n fantastiese musikant. So. En dan Charles ek het soveel respek vir Charles in terme van sy hierdie carrière wat hy gebou het vir homself. En die feit dat hy is nog steeds humble genoeg dat ons kan hom challenge op 'n musikale en op 'n persoonlike level. Al is hy die baas en dit is sy naam en ons sonder sy naam en dit is dan nie eintlik hy hanteer ons
ook soos basse of co-owners van die ding. Dis nie net dictatorship nie. So hierdie 20 jaar mylpaal word gevier met 'n nuwe album. Album se naam is Take a Sad Song and Make It Better. Waarom voel julle dat hierdie titel so 'n goeie samevatting van Trio se reis is? Ek dink gewoonlik aan baie hoogdrawende titels en dan mis dit baie keer die punt. Waar Pieter het hierdie titel voorgestel en dis 'n absolute spot-on voorstel gewees. Op die album verskyn daar baie musiek van die Beatles en een van die liedjies wat ons opgeneem het is Hey Jude. En die lirieke in Hey Jude sê op 'n stadium Hey Jude, take a sad song and make it better. En ons doen dit eintlik al vir soveel jare. Ons vat musiek wat vir party mense sad of swaar of ernstig is. Ons jazz dit op, ons maak dit toeganklik, ons maak dit lekker. So dit was vir my die absolute jackpot toe Pieter sê kom ons noem dit daai titel. Dis net baie woorde, maar dit lyk baie keer impressive. Is daar 'n stuk op die album wat vir julle besonder spesiaal is? Ja, wel, ek dink toevallig wat Charles noem van Hey Jude is dis 'n verwerking wat ek baie van hou om te speel. Ek dink dis 'n unieke aanslag tot die stuk musiek. Ek het nog nie eintlik 'n ander groep se weergawe gehoor wat dit so aanvat nie. En jy speel melodie aan die begin. Dis ja. altyd lekker as die kontrabas die mooi melodie speel. So ja, vir my is daar soveel snitte op wat wonderlik is, maar ons het 'n Franse liedjie opgeneem in die ateljee No Regrets of die Franse titel Je n'en regrette rien. Mense sal verskeie weergawe van dit ken. En dit was Pieter se voorstel dat ons iets opneem wat ons nie geoefen het nie. So jy weet in die ateljee is mense altyd baie gespanne. Dit is soos met hierdie opname, mense bewe en voel selfbewus. En toe sê Pieter, kom ons neem iets op en ons try dit net. Ons speel net wat by ons opkom, maar ons speel net daai liedjie. Maar ons het nie afgespreek hier gebeur dit en daar gebeur dat nie. En toe na die eerste tyd was dit okay, maar ons het gedog, okay, nou weet ons min of meer, maar kom ons try weer en toe kom daar 'n take uit wat so natuurlik, so mooi is. Dis baie keer as jy 'n foto neem van iemand wat nie kyk nie. En dis die mooiste foto. Dit het so uitgekom. So No Regrets, definitief een van my favorites. Ja, vir my, die feit dat dit 'n Beatles program is, ek het groot geword met die Beatles en my ouers, ons het al die liedjies geken. So dit is my 'n baie lekker program en dit is binne so 'n bietjie van 'n nostalgie en dit. Maar die liedjie wat ek eintlik die meeste van hou in terme van die uitvoering daarvan en op die verwerking is die Chiquitita, die ABBA liedjie. Dit is my so mooi oop gevoel en ek is nie 'n ABBA, dis glad nie 'n ABBA fan nie, maar dit is ek bly ons daai bietjie opgeneem is vir my een van die mooiste. Ja, die kykers kan gerus op YouTube gaan kyk. Ons het selfs 'n musiekvideo van Chiquitita en ek is ook trots daarop. Dis 'n bietjie van 'n ander benadering. Maar sedertdien is jy 'n massive ABBA fan. Wel, dit het my verander, dit het my gedraai. Nou, dit is maklik om net deeltyd terug te kyk. So, ek wil ook bietjie vorentoe kyk. Ek wil vra, waaroor is julle opgewonde vir die volksoptrede? Ek dink wat lekker is van as 'n mens 'n CD het, is jy wil obviously graag hê mense moet daarna luister. So op die oomblik vir die res van hierdie jaar toer is definitief met daai program en 'n bietjie 'n terugskouende program van musiek wat ons in 20 jaar nie gespeel het nie. Maar 'n lekker uitdaging wat ons al die afgelope paar jaar doen is om van ons musiek te verwerk vir 'n simfonieorkes plus die trio. En dit doen ons saam met Richard Kok, die bekende dirigent. So ons het elke jaar so 'n projek wat ons nuwe musiek en nuwe verwerkings vir 'n orkes en trio probeer maak. En dit gaan aan in die tweede helfte van hierdie jaar en ook volgende jaar wat altyd 'n heerlike uitdaging is. Ons gaan ook in Switserland later vanjaar vir die eerste keer saam met 'n baie bekende opera ster uit Suid-Afrika wat mense nie noodwendig so goed hier by die huis altyd ken nie, maar wat al jare in Duitsland en in die res van Europa die operahuise aan die brand sin. Levi Sekhaphane, hy het van die grootste opera kompetisies in die wêreld gewen. Hy word deur Rolex geborg. Jy weet, dis ongeëwenaarde sukses. En ons gaan saam met hom 'n program van bietjie meer jazz en bietjie meer musicals doen. So sulke goed wat uit die gewone ritme van wat ons doen is, bly 'n lekker inspirasie. Net dit. Baie dankie. Baie dankie, Kirsta. Dit was die Charles du Plessis Trio. Ons het dit hulle gesels oor 20 jaar se musiek, reise en saamwerk en ook hulle nuwe album. Lees gerus meer op marulamedia.co.za.